nie, maar vir die dorp en almal daar buite. Mag die Here jou ryklik seën. Mag hy jou sy krag gee en mag hy jou beloon vir elke opoffering wat jy maak in sy diens. Ekskuus. Ons bid dat hy vir jou en Karin vrede, vreugde en goeie gesindheid sal bring. Ons sal graag 'n spesifieke skrifgedeelte oor jou uitspreek vandag. Ek gaan vra dat almal asseblief opstaan en julle hande uitsteek na pastoor Dawie en saam met my sal seën met die skrifgedeelte op die bord. Numeri 6 vers 24 tot 26. Die Here sal jou seën, jou behoed. Die Here sal jou aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen. Amen. Gelukkig. Baie dankie, baie, baie dankie. Daar is van ons almal af. Ooh. Dis net pastoor Sheila. En ek wil net sê ek moet deel met Karin. Maar ons is vir julle om uit te sorg. Ek kry maar